Here is agter julle om die aanslag van die bose af te weer. Die Here is rondom julle om julle te beskerm en die Here is langs julle om julle in sy arms toe te vou. Die Here is bokant julle om julle te seën, die Here is onder julle om julle te dra as julle mag val. En bo alles is die Here binne in julle om julle te inspireer sodat julle mag leef as lig vir die wêreld. Amen.